Strategisch offen oder genau so gelegen. Goeiemôre vriende, liefdes en die mense wat daar aanlyn luister. Goeiemôre aan julle ook almal. Ja, wat 'n wonderlike geleentheid het ons nie weer om om Vader se woord 'n bietjie te kan kuier en nog meer en meer van hom te leer. Vriende, ek is besig met ons op pad te stap oor die gawes van die Heilige Gees. Die wat laasweek geluister het, of die week voor dit, het ek ons gesels oor geloof. Hoe ieder en elk van ons alreeds een genadegawe ontvang het. En dit is jou geloof. Ons lees ons van al die gawes in 1 Korintiërs 12 van vers 9. Ek gaan vir ons lees van vers 8. Want aan die een word deur die Gees 'n woord van wysheid gegee, en aan 'n ander 'n woord van kennis vanweë dieselfde Gees. Aan 'n ander weer geloof deur dieselfde Gees. En 'n ander genadegawe van gesondmaking deur dieselfde Gees. Verskoon tog vir dat. Aan 'n ander werking van kragte, aan 'n ander profesie, aan 'n ander onderskeiding van geeste, aan 'n ander allerhande tale, aan 'n ander uitleg van die tale. Maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees, wat aan elkeen afsonderlik uitdeel, soos hy wil. Kom ons lees maar. O allerheiligste almagtige koning van alle konings, Yahweh, Here, onze God, Vader, wat 'n voorreg is dit nie, om weer te kon opstaan, te kon klaarmaak, om na u woning toe te kan kom. Here, om te kom hoor wat u vir ons wil sê, deur u Heilige Gees. Vader, dankie dat u alles alreeds vir ons so pragtig voorberei het, Here. U seun wat sy lewe vir ons gegee het. U Gees wat ons lei in die waarheid. En nie net in die waarheid, maar Vader, soos ons nou gelees het, al die gawes wat hy ook aan ons skenk, verniet. Vader, ek wil u vra, help ons om nou die wêreld daar buite te los, dat ons regtig sal luister wat die Gees nou vir ons wil sê. En Here, laat ons elkeen anderste uitstap, as wat ons hier ingestap het. Laat ons nog 'n stukkie van u waarheid sal agterkom, en regtig so gaan lewe, sodat ons ligte helder sal laat skyn in hierdie donker wêreld. My God, net u alleen kan dit doen. En ons loof en ons prys u in die grootste naam wat ek ken. Dit is Yeshua Mashiach. Amen.
Ja vriende, so, ons trek vandag by die volgende genadegawe. Laas keer het ons die ene behandel van geloof. Soos ek gesê het, ek is seker daarvan ons elkeen het. Ons elkeen het alreeds daardie gawe van geloof. Want as jy dit nie gehad het nie, jy moes nie vandag hier gesit. Want hoekom het jy, of jy het nie ingeskakel nie. Jy het nie jou Bybel oopgemaak nie, want hoekom sou jy dit vir jou gedoen het? Dit is mos nutteloos. Want wat gaan dit baat? Sien, dit vat jou geloof, want jy glo mos. Daar is ietsie waarheid wat dalk uit hierdie diens gaan uitkom. Daar is ietsie wat jy soek. Dit is hoekom jy ingeskakel het, dit is hoekom jy gekom het. Jy glo mos aan kerk toe kom. Hoekom glo mense om kerk toe te gaan? Want sê die woord nie vir ons, moet dit nie afskeep nie. Sê die woord nie vir ons, daar wat 2 of meer van my naam vergader, daar sal ek wees nie. Sien vriende, ons glo dit mos nou al reeds. Soos ons dit mos nou glo, well done. Het agtergekom, jy het die gawe. Jy het een gawe. En weet julle, met daardie een gawe, vriende, daardie een gawe, die gawe van geloof. Ek wil amper weer stil staan by die genade gawe, want dit is vir my so amazing. Dit is regtig vir my so kosbaar nie. Want ons liefdevolle God, die hemelse Vader. Ek weet mense, ek het al probeer, ek weet nie of julle dit ook al probeer het nie, maar ek het al probeer dink om God se grootheid en sy liefde en sy omgee, sy geduld, sy krag, sy mag, net om te kan verstaan miskien hoe groot dit is. Maar elke keer slaan my net verstop. Want ek dink daar waar ek eindig, hoe groot ek dalk dink God is, daar begin hy is. Daar begin sy grootheid en sy liefde eers. Ons met ons menslike verstand kan dit nie pyl nie. Ons kan dit nie kop nie. Jy kan maar dink, jy kan soveel boeke lees, jy kan so geleerd wees soos jy wil. Ek sê vir jou, ons kan nie. Want ons God is nog groter as dit. Is dit nie amazing nie? Daardie God, sy gees, leef in ons elkeen. Mits ons glo. Mits jy glo dat jy die gawe het. Maar hoekom sal jy dan nou nie hê as die woord het vir ons sê nie? Jesus sê dan, hy staan stil vir ons by geloof. Hy sê as ons geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het. Soos vir daai berg gesê het, werk jouself in die see. Groot soos 'n mosterdsaadjie, jou geloof. Dan wonder ek vriende, hoe glo ons regtig? Hoe geblyk ons geloof? Dit is nogal 'n goeie vraag, né? Dit is daai geloof wat jy gebruik. Dit is hoe groot jy God maak. So hoe groot wil jy God maak? Wat dink jy, wat jy dink is onmoontlik? Lag God af en sê, what is impossible for God? Nothing. Al wat God nie kan doen is, hy kan nie sondig nie. Dis al wat God nie kan doen nie. Dis nie kosbaar nie. En daardie gees, vriende, wat jy glo, wat ek glo ons elkeen glo, want soos ek sê, anders het ons nie hier gesit nie, ons het ook nie ingeskakel nie. Ons elkeen glo in God. So daar het ons die eerste, of een van die gawes alreeds. Maar nou lees ons mos die Heilige Gees gee aan elkeen soos hy wil. Nie soos ons wil nie, soos hy wil. En weet julle, dit is so kosbaar vriende, wat hy weet presies om vir wie om te trou met daardie gawe wat hy hom gaan gee. Eers ons weet in hierdie wêreld vandag is dit dan maar donker, duister en regtig sleg. Want oor die gawe wat ek vandag gaan praat is oor die gawe van gesondmaking. Dat daar mense is, en dit is regtig so, en dit is eintlik so hartseer, dat die mense daar is, dat hulle dink hulle het daardie gawe van genesing, van healing, en hulle het dit nie. Al wat hulle het is leuns wat uit hulle monde uitkom. Al wat hulle het is, hulle vra vir jou geld om genees te word. Maak dit vir jou sin, vriende. Maak dit vir jou sin, hoe kan jy geld vra vir iemand, en dan genees jy hom, as jy daai gawe verniet gekry het? As Jesus, of die Gees altyd vir jou daardie gawe verniet gegee het, hoe kan jy dit gaan verkoop? Dis mos nie reg nie.
Dis nie wat God wil gehad het nie. Maar dan staan jy nog in jok, want jy kan dit nie doen nie. Dit kan nie, jy kan dit word net dit gebeur net nie. Daai mense wat daar gegaan het of nog steeds gaan, ek kry hulle so jammer. Want hulle soveel vertroue actually in 'n mens het om hom te genees of haar te genees. In plaas van om hulle vertroue op die een te sit wat kan genees. En dit is mos ons God. Nie 'n mens nie. Waarvoor wil jy op 'n mens vertrou? Mense maak jou seer, mense bedrieg jou, mense jok, mense verlei jou. Dit is so, gaan kyk TV, gaan soek daardie geneesers op. Volg hulle wat hulle doen, hoe hulle dit doen. Dit is alleen op alleen. En hulle maak soveel geld daaruit. God het nooit vir ons gesê ons moet ons goed verkoop nie. Is dit nie, ek gaan nou onder korreksie praat, Petrus hulle, of Petrus hulle wat gestap het, waar die man ook die gawe van die Heilige Gees mos by hulle wil gekoop het. En toe wat sê Petrus vir hom, vervloek is jy man, gaan brand in die hel. Die ding is nie te koop nie. Die Heilige Gees gee dit aan wie hy wil. Dit is maklik soos dit. Ons het ons geloof. Jy kan nie daai geloof gaan verkoop nie. Jy kan dit ook nie weggee nie. Jy kan dit ook nie op in jou erfbrief sit of wat ook al nie. Jy kan nie. Dit is vir jou gegee, dit is joune. En ons elkeen moet vra. En soos die Heilige Gees wil, sal hy gee. So ja, vriende, daar is mense wat die gawe van genesing, van gesond maak en genesing het. Daar is. En hulle is ware Christene, hulle is ware kinders van die Here. Hulle doen dit uit liefde. Hulle doen dit uit gehoorsaamheid. Dit is wat hulle doen. Hulle vra nie die geld nie. Hoe meer jy gee, hoe meer gesond gaan jy word. Hoe erg jou siekte is, hoe meer geld moet jy gee om daai erg siekte, of hoe erg is ver jy al gevorderd met jou kanker. As jy stage 4 is, dan gaan jou baie geld kos om genees te word. Ons alleen. Ons weet almal is alleen, maar daai mense hulle het dit reg om jou te mislei. So vriende, hoe kan ons weet wanneer iemand ons mislei? Volg die woord, volg die skrif. Vader sal dit vir jou uitwys. As elke tweede, derde woord my mond uitkom, hoor jy moet dit betaal. Jesus het nooit geld gevra nie. Ek weet, ons almal weet Jesus toe hy op die aarde gestap het. As ons die evangelies lees, ons weet van hoeveel blindes, malaatses, krepeles, lammes na Jesus toe gekom het. Die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, na Jesus toe gekom het. Die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, ons ken ons elke na vra. Sy het gedink, sy het geloof gehad om te glo, as sy net aan Jesus se kleed kan vat, sou sy genees geword het. En wat het gebeur? Waar hy skares moes so stap, kom my vrou en sy sien seker haar gap en sy sê, ja, laat ek gaan. Maar kyk wat het daar gedryf, vriende. Kan julle sien die prentjie wat voor het gekom het? Sy het geglo, as sy aan Jesus se kleed vat, sal sy genees word. En julle werk dit hand in hand. Glo. En toe sy hom vat, doen, dan sy genees. En onmiddellik het Jesus dit agtergekom. Onmiddellik. En hy vra nogals die vraag mos, vir sy disippels, wie het my geraak? Ek dink sy disippels het daar gestaan, regtig meester. Kyk net om u. Jy kan mos sien hoeveel mense is hier om u. Elkeen stamp en stoot en ruk en pluk. Hoe vra u ons, wat het my geraak? Dat is baie. En u is dan Jesus, u behoort te weet wie het aan u gevat. Is dit nie? Jesus sê nee, iemand het aan my geraak. Want ek het gevoel, hoe gaan die krag uit my uit. Vriende, kyk hoe amazing is dit. Daai vrou het geglo. Sy moet net aan Jesus se kleed vat. Dis al.
toe sy genesing ontvang. Jesus kom met agter. Maar dink julle nie, Jesus het al reeds, tot voor daai vrou aan hom gevat, het Jesus geweet wat gaan gebeur. Obvious. Hy weet alles. Hy weet al dan wat in ons morgens lê. So obviously het hy geweet, maar daar's die toets. Die toets is die geloof. Amazing. Glo jy dat ek jou kan genees? Ja, Here. Gaan en moenie weer Sondag nie. Sien julle hoe werk dit, vriende? Jou geloof word getoets en gemeet aan wat jy verwag van God. Hoe groot dink jy is jou God? Ons lees reg oor reg al die is daar in die Nuwe Testament, daar Matteus, Markus, Johannes, Lukas, Johannes, lees ons van Jesus waar hy nie een keer 1 sent by iemand gevra het om hom te genees nie. Niks. Al wat hy gesê het, glo jy dat ek jou kan genees? So dit kos jou iets, maar dit kos jou nie geld nie. Dit kos jou geloof. Geloof in ons Here Jesus Christus. Onthou julle die man se kind wat siek was, wat ook vir Jesus gaan besoek het in die middel van die nag, want hy wou nie gehad het, almal moes gesien het, hy gaan na Jesus toe nie. Sy kind het 'n heavy koors gehad. En die man se geloof was ook net so groot, want hy het vir die Here gesê, Here, nie, jy hoef nie aan my huis in te kom nie. Sê net die woord en hy sal genees wees. Hy sal genees word. Sê net die woord. Wat gebeur? Jesus sê, dat sal wees soos jy glo. Hoe doen? En toe hy by die huis kom, toe sy kind, sjap, genees. En hy vra vir die mense, hoe laat het dit gebeur? En hulle gee vir hom die tyd en die uur. En dis presies toe Jesus vir hom gesê het, dit is soos jy glo. So sien julle vriende, jou geloof het jy eerste. En dan kom die genesing. Maar ja, nou moet ons onthou, ons is nou nog in hierdie wêreld vasgevang. Maar die Here nie altyd al die siektes genees nie. Hy doen nie. Hy doen nie hier op die aarde nie. Maar ons as gelowiges, ons wat glo, ons wat ons Here aanbid en loof en prys. Ons weet mos waar lê die volkome genesing. Jy kan jou genesing ontvang hier op aarde. Onthou een ding, God genees soos hy wil, wanneer hy wil. Sy tyd, nie ons tyd nie. Wat moet ons maak? Glo. Sien vriende, ek glo die grootste genesing van ons elkeen begin in ons harte. Jesus kom reinig jou eers. Want ek meen vir hoeveel het wil sê, gaan nou en moenie weer Sondag nie. Jou sondes is jou vergewe. En dan word hulle genees. So die Here Jesus kom eers, hy werk in jou hart. Hy maak jou hart skoon. Onthou julle, ek het so rukkie terug ook gesê, wat God vir jou gesê het, wanneer ons hart verhard het, dan kan ons tot hom bid vir hart, hy sal vir ons 'n nuwe hart gee, hart van vlees. En wat doen hy saam met dit? Sy gees. Al twee, doen. Sien, hy genees ons harte. Hy gee ons 'n hart van vlees. En hy bring sy gees saam vir ons om te glo en te kan weet. Vriende, sien julle hoe dwars deur die Bybel, deur God se woord, staan geloof reg vooraan 'n sin. Soos ek gesê het, daai verlamde man het Jesus vir hom gesê, jou sondes is vir jou vergewe. Waarom het Jesus dit gesê? Omdat hy geweet het dat 'n verhouding met God belangriker is as 'n siekte. Jou verhouding met Vader moet eers reg wees. Hy kom en hy genees ons van binne af. En soos wat hy kwaad, hy lelikheid ons harte uittrek en dit gevul word met die woord, soos wat God al hy vieslike wortels van kwaad en naaiwer en al hy lelik uittrek, kom plant hy ons nuwe saad. Kom plant sy saad.
Dan kom plant hy mos die vrug van die Gees. Ek het mos gesê, as die Gees by jou kom intrek, jy moet pakplek maak, want hy bring baie goed saam. Baie goed. Dan kom plant hy sy vrug. En wat is sy vrug? Ons lees ons in Galasiërs 5. Vrede, vreugde, liefde, selfbeheersing. Hy plant dit in jou hart. Dan is hy besig om jou te genees. Dan kan die wêreld en sy siektes en whatever kan ons nou maar kom. Want ons in ons harte voel gerus. Ons weet waantoe ons op pad is. Ek meen, as ons kyk, arme Paulus, en ons weet hoeveel het Paulus gedoen vir die woord, vir God se woord. Hy het 'n doring in sy vlees gehad. Nou, ons weet nie wat is die doring nie. Maar wat was God se woord aan hom gewees? My genade is vir jou genoeg. My genade is vir jou genoeg. En hy het met daai doring in sy vlees doodgegaan. Sy liggaamlike dood. Vriende, ons Vader gebruik mense as instrumente vir genesing ook. Hy gebruik dokters. Hy gebruik medikasie. Want hoekom anders sou hulle geleer het? Ek meen, daar staan dokter Lukas, wat een van Jesus se disippels was. Hy is dan 'n dokter gewees, geneesheer. So Vader gebruik dit als vir die nitty-gritty goedjies, vir hierdie blinde darmpies van ons. Ek meen, ek weet nie hoeveel van julle ook julle blinde darm laat uithaal het nie, man. As hy nie uitgehaal het, het hy gebars en jy doodgegaan. Myne is al op, ek weet nie wat jaar ouderdom het, en kyk, ek leef nog. Sien daai goedjies nie. God het tog hulle gemaak om te genees. Maar dan kom die groot goed. Dan kom die groot geneesheer homself. En soos ek sê, vriende, as jou hart nog nie jou genesing gekry het nie, gevind het nie, as jou hart nog nie gesond gemaak is nie, en jou verhouding met God nog nie geherstel is nie, gaan die siekte jou onderkry. Gaan die siekte jou oorwin. En vriende, as daardie siekte uitloop tot jou laaste asem op hierdie aarde en jy nog steeds nie met God reggemaak nie, is dit te laat. Dan is daar een van twee plekke waar jy heen gaan. As jou storie met God nie reg is nie, is die hel waar jy gaan beland. Dit is maar hoe dit is. Ons almal weet, ons gaan ons maar of hel toe of hemel toe. Daar's nie halfway house nie. Maar vriende, dit is gaas goeie nuus. Die Heilige Gees kom ons wanneer ons vir God vra. Soos ek gesê het mos, God het al klaar alles vir ons uiteengesit. Dit is daar vir ons. Ek meen, daar is die wapenrusting. As die Heilige Gees kom en hy kom woon in jou, bring hy die vrug van die Gees saam. Hy bring vir jou genadegawes saam. Hy bring dit alles vir jou. Jesus se bloed het ons gereinig, skoon gemaak. Dit is daar. Maar dit vat ons, dit vat my en vir jou, dit vat ons elke een. Ons moet sê, ja, ons wil dit hê. Ons moet gaan bely ons sondes. Ons moet gaan vra vir daai genesing by die groot geneesheer om ons harte te genees. Want God wil jou van binne af eers reinig, skoon maak. En dan begin die lewende water uit jou uitvloei. Dan begin jy mooi uit jou uitvloei. Dan begin lewe. Dan begin jy lewe. En dan kan ons ook soos Paulus sê, ja Here, dankie dat u genade ook vir ons genoeg is. Dankie dat u ons harte kom genees het. Dankie dat ons in vrede saam met u kan stap. Ons weet dat hierdie siekte wat ons ook al het op hierdie aarde, sal genees word. Het sy op hierdie aarde, of waar ons die ewigheid saam met God ingaan. Waar geen siekte, geen traan, geen niks meer is nie. As jy dan nou volkome genesing ons nou gekry het, dan is jy mos nou in die hemel. Jy het net die plek verlaat waar jy nou is. Ons almal is op pad soontoe. Hoe het ek eendag gehoor,
Daar's een ding wat 100% verseker is. Ons almal gaan doodgaan. Dit is 100% guaranteed. Maar is ook 100% guaranteed dat ons kan besluit waartoe ons gaan. Jy kan besluit en jy kan vir God vra. Werk in my hart. Geef my daai nuwe hart van vlees. Dankie dat u Gees saam met dit kom. En soos ek altyd sê, lees jou Bybel, bid elke dag. My vrou hou daarvan om my liedjie te sing, want dit gee jou krag. Wandel naby die groot geneesheer. Vra hom ook, Here, ek weet verseker dat ons het daardie gawe van geloof, want soos ek weer eens sê, as ons nie geloof gehad het, het ons nie hier gesit nie. Ons het nie die radio aangesit om te luister nie. Want so dit ons nie saak gemaak het. So ons het reeds daardie geloof. So nou gaan ons na God toe in geloof, want ons het mos nou al reeds die geloof. En ons gaan vra, Here, wil U nie vir ons wys wat 'n ander gawe die Heilige Gees vir ons ook gegee het nie. En vriende, ek is seker daarvan, God sal dit openbaar in sy tyd, wanneer hy wil, soos hy wil. Want hy het verseker vir ons elkeen meer as net die geloof gegee. Vra hom, hy sal jou nie teleurstel nie. Vriende, soos ek sê, hoekom ek ook altyd sê is, oor die geloof. Want ons glo mos nou. Dit is wat ek sê, ons elkeen het daardie gawe. Anders sou ons mos nou nie deur hierdie Johannes 6 vers 53 kon gegaan het, sonder 'n hoop nie, sonder geloof nie. Dis nou dat toe ons Here Jesus vir ons die nagmaal kom instel het. Vir ons om te glo wat Jesus gesê het voor hy gekruisig is. Het hy mos vir ons kom sê, hier is iets om my te onthou. En om te glo en te weet, ek is op pad terug. Ek gaan julle kom haal, ek los julle nie soos wesies agter nie. Ek kom julle haal, maar glo ek gaan vir julle mos 'n trooster stuur, die Heilige Gees. En dan stuur hy die Heilige Gees, wat bring hy alles saam? Tasse vol goed. Ons moet net vir hom oopmaak dat hy kan uitpak. En seker maak hy trek nie weer, terwyl ons bly. So ons Here Jesus het gekom in Johannes 6 vers 53 en hy sê vir ons, en Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle die vlees van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julleself nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe en ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en die bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het, en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Dit is nie die brood wat uit die hemel neergedaal het, net soos julle voorvaders die manna geëet en gesterf het nie. Wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. So vriende, om nou die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, is dit nodig dat elkeen hom in die teenwoordigheid van die Here ondersoek, voor hy van die brood eet en uit die beker drink, sodat hy nie 'n oordeel oor homself bring nie. Want die waarskuwing staan vir ons in 1 Korintiërs 11 vers 27 opgeskrywe. Wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en in die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Vriende, ek gaan so 'n minuut gee, as daar iets is wat jy tussen jou en God staan, om reg te maak, voordat ons verder gaan met die nagmaalfees, gee ek so 'n minuut.
vriende, die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot op volkome versoening vir al ons sondes. Sien julle vriende weer eens daar staan? Glo, glo, glo. Moenie laat die vyand daai geloof van jou kom steel en vir jou kom herinner. O nee, dat glo jy dit regtig nie. Glo dit. Staan in die woord. Glo dit. 1 Korintiërs 11 vers 24 sê, en nadat hy gedank het, het hy gebreek en gesê, neem eet. Dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy kosbare bloed vergiet is, tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. O allerheiligste almagtige koning van alle konings. Here, baie dankie weer eens vir hierdie boodskap wat U vir ons gebring het. Vader, dankie vir genesing. Dankie vir genesing wat daar by U is. Dankie Here dat ons kan glo in die eerste plek. Here, dankie dat U vir ons kom sterf het, Here Jesus. Dankie dat U hierdie nagmaal ingestel het vir ons om te kan glo dat U weer terugkom. Dankie dat U ons harte reinig. Dankie Here dat U ons gedagtes reinig. Dankie dat U ons reinig van binne af. Dankie dat U ons skoonmaak. Vader, dankie dat U ons nie soos wesies agtergelaat het nie. Dankie vir die waarheid wat in ons bly, die Heilige Gees. Dankie vir sy gawes wat hy vir ons gebring het. En dankie vir die vrug van die Gees wat in ons lewens groei. Vader, ek wil U vra hier waar ons 'n nuwe Werksweek ingaan, dat ons daar waar ons leef, daar waar ons werk, daar waar ons wandel, regtig Here met die ligte helder sal laat skyn vir U. Dat die mense U en ons sal sien en ja Here, aan U al die eer sal gee. Vader, laat ons ligte nooit sal verdoof nie, maar net helderder sal brand. Vader, want aan U behoort die koninkryk, die heerlikheid, die krag en die mag, tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Amen.